Hallo en welkom weer so by Farmspace. En jy kan sien nou ek loop met die Husqvarna hier rond. Ons het gevindig hier by hulle stop by KragDag 2023 gepraat met Mornay. Hy's by Reef Chainsaw Center. Ek gaan net gou verduidelik wat het hulle alles hier? Hoekom kom stop jy by die Husqvarna stalletjie as jy KragDag toe kom of nie? As jy daar by hulle kom draai, wat kan jy alles kry? Ons luister. Mornay, hoe lyk dit? Ek het so die kant van die vlag verby kom. Goed en jy? Nee, wat? Rustig. Lekker. Sien dit gou vinnig vir my eerste. Reef Chainsaw Center, wat doen julle alles? Ons doen iets van alles, van bosbou, gras sny, enige ding wat jy aan kan dink. Enige ding met 'n motortjie in basically. Definitely. Solank hy oranje is. Dis hy. Sê gou vinnig vir my van die Husqvarna goeders, wat het julle alles hierso? Kom stap so deur. Ons gaan so 'n bietjie deur die kant toe. Ons het van ons groot P-riders hierso. Yep. Wat lekker golfbane kan sny en goedjies tot jou gewone huishoudelike goedjies, het ons alles hierso. En dan jou die ride-ons, julle basies. Ons het 'n gewone ride-on. Wat is die skat is 'n ride-on? Dis nou wat hulle noem 'n zero turn, nê. Dis 'n zero turn hierdie. Hy kan om 'n lamppaal sny 360 grade as jy regtig wil. Hy sny vinniger as 'n gewone rider. Nou hoekom wil ek hom hê? Hoekom vat ek hom net hom hê? Dis beter om die ene te vat. Jy chopper license sê vir daai ene. Nee, daarom nie. Dis daarom nie nodig nie. Nee, dit is 'n bietjie ingewikkeld om hom te ry. Hy hanteer baie moeiliker as die gewone ene. So ja. Daai ene is 'n lekker, ek kan my en hy het nog 'n kapholder ook, nee. Ja, die ander het ook daar 'n kapholder vir jou bier en jou lekker biltongkie. So alles is daarso. Dis hoe jy jouself besig hou op 'n Saterdag, nê. Nee, dit's bietjie beter. Definitief. Sê vir my gou 'n bietjie by huishoudelike goeders, nee. Ek dink kom ons fokus gou hier. Julle het onlangs Husqvarna, ek weet julle het al 'n rukkie stofsuier en daai tipe van goeders in dis in die recht. Blouers en so, verduidelik my gou bietjie. Daar's hy. So ons het julle huishoudelike blouertjies daarso. So dis vir 'n gewone ou met 'n gewone erf, 'n 125 BVX. En dan het jy ons jou 525 BX meer vir tuindienste. Yes. En dan gaan jy nou oor na jou groot 350 BTs toe. Ek dink soos julle almal sal weet, nie of almal sal nie weet nie, daar gaan 'n nuwe reeks kom in die Husqvarna blouers. So jou 570 of 578 BTF is vir firefighting. Ja. En dan gaan jy na die 580 BTS toe. Hy is die een met die hardste blaas. Dis reg. So al verskil tussen die twee is, daai is jou firefighting blouer en daai is 'n gewoon, is nie 'n gewone blouer nie, maar hy doen kan dieselfde doen basies as wat die BTF doen, ja. En dan sê gou vir my, hierso het julle basies jou hoëdrukspuite en hoëdrukspuit, hedge trimmer daarso vir jou hedges en goedjies en dan het ons die high pressure washers. Ons het verskillende sizes ook in die high pressure washers. Ons het ook selfs petrol. Ek het hulle ongelukkig nou nie hierso nie. En dan het ons waterpompe daar agter. Want ek wil gou by daai ding uitkom, nee, maar dit is nou nogal vir my 'n oulike ding gewees hierdie klein waterpompietjies wat jy daar het, wat jy letterlik enigiets mee kan pomp. Dis reg, jy kan van klein na groot pomp met daai ding. En dan jy kan hom met basically ek julle sommer hier wys, kyk daar so maklik is hy lig. Kap hom sommer met een hand. Daar is 'n petrolpompie wat op is en dan skuif ek water. Dis reg. Dis uitstekend. Sê gou vir my, waar is julle geleë? Ons is op die hoek van Waalpadrand en Linwoodweg. Ja. En julle is welkom om enige tyd met ons kom gesels. Ons gee die beste raad. Uitstekend. Mornay, dankie baie. Baie dankie. Right, so, as julle by KragDag is, kom kuier hierso by Reef Chainsaw Center by Husqvarna en jy moet Mornay praat. Praat met hom. Maak seker jy kry hom. Geen bietjie moeilikheid daar. En dan dat hy vir julle uitsorg met grasnyer whatever jy soek. Kom kyk 'n bietjie, luister wat ek vir julle kan sê is Husqvarna se produkte. Jy moet met hom werk om te weet wat die verskil is daarso. So dis die van Farmspace af tot volgende keer.